Goeiemôre. Ek hoop dat dit met jou goed gaan. Dat daar waar jy vanoggend is, hopelik het jy 'n koppie koffie of 'n koppie tee in die hande. En ons is bly dat jy vanoggend saam met ons kuier. En ons het laasweek afgeskop met ons reeks oor vas. En vandag gaan ek aan met hierdie boodskap in Johanna wat laasweek vir ons so mooi uitgelê rondom wat beleef hy tans rondom vas en wat tans in ons lewens aangaan en hoe vas direk daarbij ingekoppel kan word. So ek is opgewonde om vanoggend met jou te kan deel, maar voordat ons enigszins verder gaan, kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons vanoggend het om so saam hier ook aanlyn te kan kuier. Ons wens eerder het was in persoon gewees, maar ons dankie vir tegnologie, ons dankie vir die voorreg om nog steeds hierdie woord te kan deel met mekaar en saam te kan groei. Dankie vir die gesprekke wat nou hierdie gaan plaasvind, Here, en mag hierdie boodskap ons help om nader te groei aan die manne en vroue wat U wil hê ons moet wees. Ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ek wil graag vanoggend begin deur vir jou 'n storie te vertel uit my eie lewe uit. Ek is partykeer 'n scatterbrain. Ek vergeet partykeer goed en my aandag skuif maklik. Ek is skuldig daaraan en ek is eerlik oor dit en dis goed as mens eerlik kan wees oor jou foute. So ek embrace dit. Ek werk daaraan en ek probeer beter daaraan wees. Maar op 'n stadium het dit my so 'n bietjie in gevaar gesit en mense wat saam met my was in gevaar gesit. En dit klink nou jy weet asof wat het jy gedoen Marius, maar dalk is daar van julle wat ook hieraan skuldig is. So, toe ek 18 jaar oud was, toe leer ek natuurlik soos die res van Suid-Afrika se jong mense wel hopelik om te bestuur en ek is besig om te fokus op ek wil graag my lisensie kry. En ek het my ma het sondagmiddag gaan ry en dan het ek my learners gehad, so dit beteken ek mag bestuur het. En dan ry ons op grondpaaie, daar waar ek groot geword het, is op baie plase en ons baie grondpaaie, so ook 'n lekker dag ry en oefen en al die lekker dinge. En terwyl ons so op die pad is besig om te ry, dan luister ons musiek, want dis 'n sondagmiddag en is lekker en my ma my boetie is saam met my voor in die bakkie en is ek wat bestuur. En dan kom daar partykeer net drie treffers op. Weet jy as ek praat van 'n treffer wat ek van praat? Ek praat van 'n liedjie wat op die radio kom wat jy kan nie help as om saam te sing nie. Jy wil dans, dit maak iets in jou wakker. En daar is nog van julle wat glad nie dit beleef nie, want ook besef, almal is nie so mal oor musiek nie, maar dis ek is mal oor sekere songs. En ek sal nooit vergeet nie, Eye of the Tiger kom een dag op die radio, terwyl ons so, en ek love hierdie song, en ek speel die dromme, jy weet, en ek gaan groot, en my ma sê vir my, Marius, kyk waar jy bestuur, jy verloor fokus, want jy fokus op die musiek. En sy was reg, want ek was besig om in die aankomende pad in te gaan. Daar was gelukkig nie verkeer gewees nie. Maar ek het so groot geskrik, want my fokus het geskuif van bestuur wat my ma en my boetie se lewens actually is, wat saam met my in die bakkie besig is om te ry, na hierdie liedjie toe. My fokus het geskuif. En daarom wil ek vandag met jou praat oor die tema vas bring fokus. Vas bring fokus. Want ek glo in my hele hart, dat wanneer ons vir 'n tyd lang wegbeweeg van iets af en dit prys gee om in daai tyd wat ons daai goed sou gedoen het, eerder op God te fokus, is die direkte resultaat daarvan dat ons fokus weer op wat God vir ons wil sê. En die rede hoekom ek glo hierdie is so belangrik, is want ek beleef soveel keer in my eie lewe en wanneer ek met ander mense gesels, en dalk is dit jy ook vandag, dat ons verloor dikwels fokus. Gaan soveel goed in ons wêreld aan. En selfs nog voor COVID, ek meen almal dink nou ek praat van COVID, maar selfs nog voor COVID, die goed wat aangaan in die politiek, die goed wat aangaan in ons ekonomie, die goed wat aangaan reg oor die wêreld, ja, die virus ook, daar is soveel goed wat aangaan in jou eie persoonlike lewe, kan jou fokus kom afvat van dit wat God vandag vir jou wil sê. En in hierdie skrifgedeelte wat ek vandag met jou gaan deel, uit Matteus 4 uit, sien ons kom op 'n plek waar Jesus nou net gevas het. 40 dae, 40 nagte gevas het in die woestyn, in die wildernis. Nou voordat ek enigszins hierdie gedeelte gaan lees, wil ek net vir 'n oomblik stil staan by die wildernis. Die wildernis in die woord word verteenwoordig as 'n plek waar min goed groei. 'n Moeilike tyd, 'n plek waar dinge nie lekker is nie.
'n plek waar daar dors is. Daar's tekort, daar's behoefte. So, as jy vandag op 'n plek is waar jy behoefte het, as jy vandag op 'n plek is waar jy regtig deur 'n tawwe tyd gaan en jy kort antwoorde en jy's dors en dit voel vir jou die son brand en daar's nie regtig enige skuilplek nie, daar's nie regtig water om jou nie, dan is vandag se boodskap spesifiek vir jou. En ek wil jou vandag vra, as jy nie daar is nie, om hierdie boodskap te vat, want dalk beteken hierdie boodskap vir iemand anders iets. So ons gaan saam lees Matteus 4 en ek wil graag vir jou lees vanaf vers 1 tot 11 en ek lees vir jou vanoggend uit die Nuwe Lewende Vertaling. Dit sê hierso: Daarop het die Gees Jesus die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. Nadat hy vir 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand baie honger begin word. Toe kom die versoeker na hom toe en sê vir hom, as jy dan die seun van God is, beveel hierdie klippe om brode te word. Maar Jesus het hom geantwoord, nee, daar staan in die skrif geskryf. 'N mens het meer as brood nodig om van te lewe. Wat jy eintlik nodig het, is om te leef van elke woord uit God se mond. Daarna neem die duivel hom Jerusalem toe en laat hom op die hoogste spits van die tempel staan. Toe sê hy vir hom, as jy regtig die seun van God is, spring dan hier af. Daar staan mos in die skrif geskrywe, God sal aan sy engele opdrag gee om jou te beskerm. En hulle sal jou op die hande dra, sodat jy nie dalk jou voet teen 'n klip stamp nie. Jesus het hom geantwoord, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. En hom alleen moet jy dien. Vervolgens neem die duivel hom na die top van 'n baie hoë berg en wys vir hom al die koninkryke van die wêreld met hulle pragt en praal. Daarop sê hy vir Jesus, dit alles sal ek vir jou gee. Al wat jy moet doen is om neer te kniel en my te aanbid. Toe sê Jesus vir hom, trap Satan, daar staan in die skrif, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. En dan vers 11, daarna het die duivel die aftog geblaas en daar het engele na hom toe gekom en hom versorg. So sien drie oomblikke waar die vyand Jesus kom versoek. Maar baie belangrik, as jy hierdie gedeelte lees, dan sien jy Jesus was in die wildernis, dit wat ek nou net van gepraat het, maar hy het gevas vir 40 dae en 40 nagte. Nou ek wil net so klein bietjie teruggaan rondom wat het gebeur net voor hierdie. So Jesus was gedoop en toe Jesus gedoop is, dan sien ons in die verskillende evangelies verskillende goed, maar die hoofgedagte is dat God het bevestig dat Jesus die hemel het opgegaan en God gesê hierdie is my seun in wie ek welbehae het. God het bevestig dat Jesus is die seun van God. Jesus is die een wat die Messias is. En hier gaan Jesus en hy vas vir 40 dae en 40 nagte en die vyand kom en die vyand val hom aan. Maar omdat Jesus gevas het en omdat Jesus se fokus op die regte plek was, kon hy die vyand weerstaan. Jy sien, ons vertalings dikwels in Afrikaans en selfs in Engels is so beperk as gevolg van die feit dat ons taal nog so jonk is, veral in Afrikaans is ons taal nog so jonk. So wanneer ons sekere goed lees, dan kan ons dalk dink dit beteken een ding, maar dit beteken soveel meer as dit. En toe ek nou 'n bietjie gaan navorsing doen het oor hierdie skrifgedeelte wat ek vanoggend met jou gedeel het uit Matteus 4 uit, waar die vyand hom vra, waar die duivel hom vra, as jy die seun van God is, doen dit so, dan lees ons dit asof die vyand Jesus se identiteit bevraagteken, maar dis nie wat hy doen nie. Wat hy eintlik hier kom doen is hy sê vir Jesus, okay, jy was nou net bevestig as die seun van God. Jy is nou net bevestig as die Messias. En as jy dan nou regtig dit is, doen die volgende. So hy sê, ek hoor dit het gebeur, maar as dit die waarheid is, doen dit. So hy deerhaal vir Jesus. Ek het altyd op skool gesê, moenie my deer om iets te doen nie. En dat my vriende my altyd gedeer, en is amper wat die vyand hierso met Jesus kom doen, is hy kom daag Jesus uit en sê, jou pa het nou net bevestig dat jy sy seun is. Bewys dit. En hy doen dit om Jesus uit te lok. Mense, Jesus was gefokus. As gevolg van die feit dat Jesus gevas het en gebid het, want ek wil net dit sê, vas en gebed loop hand aan hand, jy kan nie net vas en nie bid nie, want dan beteken dit niks. Dan het jy net gewig verloor, of jy het net bietjie aan jou self gewerk, maar wanneer jy vas en in daai tydperk soek jy God se hart, dan bring dit fokus, dit bring fokus. En die eerste ding wat ons hierso sien, is in vers 3, waar die vyand vir Jesus kom sê, luister hierso,
jy is honger, jy het vir 40 dae nie geëet nie. Kom en verander hierdie klippe in brode. En die eerste ding wat die vyand Jesus kom sê om te bevraagteken, is hy kom sê, hy kom bevraagteken God se voorsiening. Sien, hy kom sê vir hom, jy weet, dat jy is honger. Kom ons verander hierdie klippe in brode in. En hy kom bevraagteken God se voorsiening, want jy sien, wanneer ons vas en ons raak honger, dan vertrou ons nie op kos nie, ons vertrou op Jesus. Ons skuif ons fokus na Jesus toe. En hy kom hier so en hy sê vir hom, kom verander hierdie klippe in brode in, en voorsien vir jouself, vat het in jou eie hande in. Hoeveel keer is ons hieraan skuldig? Maar Jesus sê vir hom, nee, ek het nie net kos nodig om te leef nie. Alles wat ek nodig het, sal ek van God afkry. Dis nou my paraphrase, my manier om te sê wat ek in die gedeelte lees, wat ek beleef. Hoeveel keer, vooral nou, is het vir ons so makkelijk om te sê, ek wil hierdie my eie hande neem, ek wil vir myself voorsien, en dan dalk doen jy 'n paar goed wat nie reg is nie. En so ek wil jou vra, ek wil sê dat wanneer jy vas en jy vir 'n tyd lang van iets af wegbeweeg, dan kom jy achter dat ek het nie daai goed nodig om te leef nie. Ek het God nodig om werklik te leef. En Jesus het dit verstaan, hy was gefokus op dit. So die tweede ding wat gebeur hierso in vers 6 is, hy kom hierso en hy sê vir hom, okay, as jy dan nou die Seun van God is, bewys dit deur van die tempel of af te spring, en die engele sal jou mos kom voorsien. Jy sien, so eerstens bevraagteken hy God se voorsiening, maar dan kom bevraagteken die vyand God se beskerming. En dit is dalk iets waar baie van ons nou onsself bevind. Gaan God my regtig beskerm teen wat tans aangaan? Gaan God regtig my kinders beskerm? En ewe skielik begin vrees in ons opkom, en al hierdie goeders wat die vyand bevraagteken bring vrees. Sien, die vyand is 'n meester met dit. Hy kom bevraagteken werklik God se voorsiening en dan God se beskerming. Ek wil vandag vir jou sê dat wanneer jy vas, dan begin jy besef dat God sal my beskerm. God is daar met my, hy sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Hy is die een wat altyd daar is vir my. En dan laastens kom die vyand en hy bevraagteken God se heerskappy oor jou lewe. Hy kom sê vir Jesus in vers 8 en 9 kom sê hy vir Jesus dat val net neer en dan bid my. Kyk, al hierdie koninkryke kan jou nou wees. En eintlik wat ek kom doen is hierdie ding hoekom hy eintlik uit die hemel uit geskop is. Trots. Hy kom sê, kom en bid my. Hoeveel keer kom die vyand by ons en dan sê hy, luister hierso, God is bietjie stil in jou lewe. Wanneer laas het jy 'n wonderwerk gesien? Wanneer laas was al voorsiening vir jou gewees? Jesus, dit gaan nie baie goed met jou gesin nie. Jy word aangeval van links en regs af. Dalk is God nie die een om te aanbid nie. Dalk moet jy jouself aanbid. Of dalk moet jy my aanbid. Want die vyand is slim. Die vyand kom nie en sê, kom aanbid my nie. Hy is baie slinks. Gaan kyk in die tuin van Eden. Die tuin van Eden het homself vermom en hy het dit half gemaak asof dit vir Adam en Eva goed gaan wees om van die vrug te eet. Maar eintlik gaan dit oor trots. En dis hoe hy ons vang. As hy kom, skep hierdie illusie en voor jy jouself weer kry, dan sê dalk by sy voete besig om hom te aanbid. En hierso kom sê hy vir Jesus, hy sê, kyk al hierdie mooi goed. As jy dit wil hê, gaan oor jouself, nê? Dan moet jy net my aanbid. Dit gaan die effek wees daarvan. Vandag beleef ek die volgende ding. Hoe die vyand kom en hy probeer soveel mense begin twyfel in God. Verloor fokus. Soos ek wat in my kar sit en na musiek luister en nie op die pad fokus nie. Die direkte resultaat daarvan, as my ma vir my gesê het, Marius, fokus op wat jy doen nie, was ons moontlik in 'n ongeluk. Ons het dalk oor 'n wal gery, dalk die bakkie gerol. Stalk nie vandag mee hier nie. Maar wanneer ons fokus, dan bereik ons ons bestemming. Wanneer ons fokus, bereik ons wat God wil hê, ons moet uitkom. En ek lees hierdie gedeelte in Matteus 4. En ek sien hoe die vyand ongelooflik slim is. Hy begin nie deur vir Jesus te sê, aanbid my nie. Hy begin deur God se voorsiening te bevraagteken. Dan begin hy deur God se beskerming te bevraagteken. En nadat hy dit gedoen het, kom en hy bevraagteken God homself. Is God werklik koning van jou lewe? Sien, dit laat my dink aan hierdie story. Sorry.
Jy sien, dit laat my dink aan hierdie story van die man wat in die woestyn gaan, loop het met sy kameel. En toe hy in die woestyn is, toe slaan hy die tent op, want hulle kon nie by hulle bestemming uitkom nie, maar hierdie ou het 'n spesiale kameel gehad. Sy kameel kom praat. En sy kameel sê vir hom, hy sê vir hom, toe hulle nou slaap, meneer, kan ek net my kop in die tent lê? Dit is bietjie koud buite, my ore kry koud, jy weet, ek is bang ek word siek vanmôre, ek wil nie siek word nie, so kan ek net my kop in die tent saam met jou lê? En die eienaar van die kameel sê, ja, daar is genoeg plek vir jou kop en vir my om gemaklik te slaap. En daar sit hy sy kop in die tent, en so paar minute later sê hy, ja meneer, my voorpote is so seer van al hierdie loop vandag, en jy weet, ons het baie afdraande gedoen, so my voorpote het baie hard gewerk. Gaan jy omgee, as ek net my voorpote saam met my kop in die tent sit, en die eienaar sê, joh, hier is eintlik baie plek nie, maar dis reg, ek verstaan, en die kameel sit sy pote in die tent, en paar minute later, toe klim die hele kameel in die tent, en die man het nie meer plek en die man moet uit die tent uitklim. Simpel story, maar so waar in ons lewens. As ons begin deur toe te laat dat die vyand in ons lewens God se voorsiening bevraagteken, is dit net soos ons laat die kameel sy kop inkom. En as ons toelaat dat die vyand op 'n plek kom wat hy God se beskerming oor ons bevraagteken, dan sit hy sy voorpote in die tent. En dan is daar amper niks wat hom keer om heeltemal in die tent in te klim, in ons lewens in te klim en ons uit te skop en half beheer te vat van ons lewens nie. En ons word 'n slaaf weer aan die vyand. Daarom wil ek vandag vir jou sê en jou uitnooi, indien jy nie laas maandag saam met ons begin het met die vas nie, dalk is dit vandag tyd om te begin en te sê, wat het ek nodig om vir tyd lank te vas? Wat het ek nodig om vanaf weg te stap en my fokus weer op Jesus te bring? Dat ek by dit kan uitkom wat God oor my droom. Kom ek bid saam met jou. Here, my eenvoudige gebed vir oggend is dat elke persoon wat na hierdie boodskap luister, weer fokus sal ontvang. Wanneer hulle kies om sekere goed in hulle lewens prys te gee en daai tyd met U te spandeer, bid ek Here dat die direkte resultaat van dit sal wees. Manne en vroue wat so gefokus is dat wanneer die vyand ons aanval, sal ons kan antwoord, vyand, jy is besig om leuns te praat, want God se woord leer ons dat U sal voorsien, U sal beskerm en dat U die enigste God is wat ons moet aanbid. Help ons om te waak teen vrees. Help ons om te waak teen trots. En Here, help ons om op U te fokus. Dit wat U wil deur ons lewens doen. Ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Kyk gerus na hierdie video van Ilza. Hierna was sy net so 'n bietjie ietsie rondom haar vas en die afgelope 21 dae deel. Bless you. Goeiemôre. Ons is in ons tweede week van vas en dit kan moeilik raak, dit kan taaf raak, want die vyand is listig en hy wil jou distract van waarmee jy besig is. Maar ek wil jou net kom bemoedig om te sê, hou net vas, hou aan, hou indruk, al is dit een dag hierdie week, al is dit twee dae, al is dit die hele tydperk, bly indruk. Daniel het homself voor die Here kom nederig gehou en God het sy gebed gehoor en verhoor. So weet net dat dit waarvoor jy God vertrou, dit waarvoor jy in hierdie tyd vas, God hoor jou, God sien jou en God antwoord jou. Wees gereed vir sy antwoord. Bly in hierdie tyd bid vir oop oë en oop ore om sy stem te hoor, om sy wil te sien en om dit te doen. Mag ons in hierdie tyd leer nie net om te hoor nie, nie net om te sien nie, maar ook om te doen. Mag jy in hierdie vastyd regtig so bederf word deur God se teenwoordigheid en sy openbaring direk met jou. Mag jy regtig hierdie week wat voor lê 'n geseënde tyd hê in hierdie vas en hou net vas aan God. Hy is met jou.